Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Saterdagoggend. En ja, ons is besig met Johannes 11. Gelooflik die hele gedeelte oor Lazarus. Verlede keer het ons nou gehoor hoe Lazarus sterf. Nou lees ons van vers 17. Toe Jesus daar aankom, het hy gevind dat Lazarus reeds 4 dae in die graf was. Betanië was naby Jerusalem, ongeveer 15 stadion ver. En baie van die Jode het na Martha en Maria gekom om hulle oor hulle broer te troos. Toe Martha hoor dat Jesus op pad is, het sy hom tegemoet gegaan. Maar Maria het in die huis bly sit. Martha sê toe vir Jesus: Here, as U hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek, dat wat U ook al van God vra, God vir U sal gee. Jesus sê vir haar: Jou broer sal opstaan. Martha sê toe vir hom: Ek weet dat hy sal opstaan met die opstanding op die laaste dag. Vriende, ons gaan eers tot so ver lees, net omdat daar so baie in hierdie teks is wat ons vir mekaar moet sê. Die eerste ding is, Johannes maak baie sterk melding daarvan dat jy moet hoor dat hy reeds 4 dae in die graf was. Dis nie toevallig nie, dit is duidelike teken dat hy was nie maar net siek nie, hy was nie maar net in 'n koma nie. Verstaan, as iemand 4 dae in die graf was, dan het hulle aanvaar, hierdie persoon is dood, en nie net dit nie, die liggaam het al reeds begin ontbind dan. So, hele ding oor 4 dae is belangrik. Dan Betanië was naby Jerusalem, ongeveer 15 stadion ver. Dis so 'n bietjie minder as 40 kilometer. En baie van die Jode het na Martha en Maria gekom om hulle oor hulle broer te troos, né? Baie mooi. En toe Martha nou hoor dat Jesus op pad is, loop sy hom tegemoet en sy sê hierdie ding. Ja, in 'n sekere sin hoor ons 'n klein bietjie verwy daarin, maar ons hoor ook, dis eintlik meer 'n sug, net 'n stelling. En daar's 'n stuk hoopvolheid in dit, iets wat daar geloof kombineer ook. So sy sê, Here, as U was, sou my broer nie gesterf het nie. So sy het volle vertroue dat Jesus kon hom gesond gemaak het. En hoor wat sy sê, maar selfs nou weet ek, dat wat U ook al van God vra, God vir U sal gee. So Martha het 'n vertroue dat wat Jesus ook nou besluit, dit gaan gebeur. En dan sê Jesus vir haar, jou broer sal opstaan. En dan dink Martha natuurlik dat hy praat oor die opstanding in die laaste dag, wat sy in glo, wat baie belangrik is dat ons dit hoor, want onthou, nie al die Jode het dit geglo nie. So Martha sê te vir hom, ek weet dat hy sal opstaan met die opstanding op die laaste dag. Dis interessant dat 2 keer in hierdie paar verse wat ons gelees het, hoor ons dat Martha sê, ek weet. Wat weet sy? Sy weet dat sy Jesus kan vertrou, dat wat hy ook al vra, sal gebeur. Verder weet sy dat daar 'n opstanding is. Dit wat verder gaan gebeur om vir ons as bewys te dien, dat dit wel so is. Maar sy weet dit. En die teks wil hê, jy moet baie mooi gaan dink en die vraag vra, weet jy dit? Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. Dankie dat ons mag weet en dit elke Sondag bely, dat ons glo in die opstanding. Dankie dat dit waar is, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.